Ja. Die hond sal berserk gaan as dit 'n kobra is. Daar agter daai blou drom ingegaan. Boekie, hy Ek dink hy is net aan die ander kant van hom, ja. Hier lê hy. Is hy? Laat ek omkom. Hier. Laat ek omkom. Kom verby. Ek het net die skerp lig agter hom. Ek kan net sien hoe hy Kom kyk hier binne. Dis 'n massiewe ding. Ja, hy is 'n groot, ja. Goed, jy het hom gesien, veral vir die honde. Praat van laas seisoen af. Want hulle my terroriseer hier so hierdie tyd van die jaar. Ja. Ja, so. Dis 'n massiewe ding. Ja, sak hier, neem nou in die skerp lig af. Kyk die pyp daar. Ons staan daar Ek voor neem die reg, kar. ek neem reg. Dis 'n moerse ding. 'n Foto neem. Ja, vat 'n foto. Kyk hoe gooi die haak op. Ja. Jy hierdie pyp hier gesit. Kyk jy kom af. Het jy al my video's gekyk? Ja, nee, die antwoord is erken ek nou vir jou. Hoggertjie, gaan soheen toe. Hulle bly net aan die ander kant die heining daar. Dalk is dit twee van hulle. Die ding is 'n goeie 1.8 meter lang. Ja. Hy sukkel om in te pas. Ja, nie 'n goeie job gedoen aan die bolle grawe ons het die tyd op. As die bolle stop. Die dinge lê die pyp flip in vol. Ja, laat ek hom hier so sit. Kyk hy dik kop. Kyk hy massive kop. Hy het nie eers van hom plat opgeblaas of wat nie. Harregat gewees. Ja. Lyk nou 'n mannetjie. Dun agter die kop. Maar een ding van klapmuts is altyd movie se kobras. Eers jou telefoon neem duidelik. Sekere Samsung. Ja, dis 'n meneer. Maar 'n bietjie sy pater kom hom soek nie. Ah. Kom ons kyk die pens onder. Want hulle het vanoggend daai hier so by die city se tent gewerk net aan die ander kant die heining. Hulle vlug elke keer daartoe. O. Ja, daar is mos paddas en goed. Ja, ja. Nee, want die pyp is yskoud van die aircon. Dan kan jy maar weer lekker bakkie lê. Ek bly nou nie ontsnap nie. Ja. Dan Ja, plaas jy gelukkig is hy nou nie nou hier in nie. Maar as dit 'n jong kobra is, kry jy hom moeilik. 'n Groot kobra gaan lê gewoonlik daar op die bonnet. Ja, onder, omdat dit donker is onder die kar. Kyk hom hier in die lug. Is 'n doodmaakmasjien hierdie. Pyp vanoggend gou uitgewas toe ek die ander een vrygelaat het. Kyk daai ronde piepil en dan sê hulle slange met katoë is giftig, slange met ronde piepille is onskadelik. Dis 'n myth. Ronde piepil. Ek het hom net daar hier gekry. Dis heel rustig. Selfe ene. Ja, selfe ene. Ja, hy is territoriaal op die size. So, dis sy rotte en hy eet pofadders wat hy net wil kop, sal hy opeet want hy is bang hulle eet sy rotte. Wow. En jonger kobras. En dan is hom eintlik terug sy daar. En ek moet hom weer gou teruggooi. Dit eerder die kobra as 'n pofadder. Ja, pofadder lê stil. Ja. Nee, nou kan hy in die aircon ry. Maar ek het vir jou iets vir die skop. Sorry. Ek het vir jou ietsie vir die skop. Wat? Van Delico af. Ah, is dit. Okay. Van White af af. Dis lekker. Nee, dankie. Ek wil hardloop. Goed gaan. Ja, dankie. Dankie dat jy mooi dop gehou het. Dis nee, is reg.